Ek wil begin deur 'n preekie vir julle te wys. Kom ons kyk na die preek. Ek vertel vir my wat sê die preekie. Wat gebeur hier? Hoekom? Julle moet nou maar sê ek het nie vandag op hier nie. Wat gebeur hier? Dis soos in die sit, is nie, sweef akrobate, nie. Maar die ene, het geloof as die alleen met vang, hy sê vir my, wie denk julle woord hier te vang? Sê ene die wel, afgekom, sy is helemaal los, jy alleen die dan nog geswaai, wie vang? Wie vang? Moet al twee vang, kom ons stem, kies het daar aan. Die ene wat, die mense wat sê, die ene die wel afgekom, hy moet vang op my hand. Niemand die. Tjoe, die arme, die arme, die arme, wie sê altyd met vang? Ok, wie sê die enige wat aan die swaai met vang? En wie he, sy sê enige wat rechtig recht is. Want die mense, slim mense sê, as altyd vang het om elkaar die arms breed. Nou, en ek iets van my, die ene sê en wat met vang is, die kom as enige. En dit vraag nog wel een klomp vertrouwen, ne? Hy nie kan af op hoofd kom, ek vertrouw dat hierdie een wat die onder is, weet wat hy doen, sit reg. Ek moet gloe, die een wat doen het vir my goed, en kan van, sit reg. Maar soos nou, ek wil praat oor geloof en vertrouw. Sêke vir my, denk jy, ons kan die Heere vertrouw, met alles wat ek is. Ek kan ons die Heere vertrouw, want hy is sorg vir my, hy is lief vir my, en hy loop op pad met my. Nou ek het iets gewees, iemand het gesê, God sien, of geloof, is nie kwestie van smaak. So smaak, en ek heb ons een sekere kleer smaak, ne? Kool smaak, nou jy hartel vir my, wie van julle is maal oor groen? Brokken, specifiek brokken. Dis ook al die wat maal is oor brokken, is hierdie kamer, dis smaak, ne? Ons het nie al diezelfde kleer al nie, en dis is smaak, ne? Ons luister ook nie allemaal na diezelfde liedjes nie, maar soos godsdienst nie. Godsdienst is nie een ding wat ek sê, ek hou hiervan, godsdienst is dit wat ek vir myself sê, dit handel met die Heere. En dit gaan oor my verhouding met die Heere. Dit is waar met Josia gaan praat. Josia praat daar in Josia 24. Nou ek wil vir ons een gedeelte keer lees hier van vers 13 aan. Ek wil hier met mooie raak lees. Josia die mense by mekaar gebring en die teenswoordiging van die Heere. En dit is interessant. Hy vertel van hoe goed die Heere is. Wat een pad die Heere met hulle geloof het. Na vers 13, daar sê die Heere. Ek het julle naam gegee, wat julle bewerk het nie. Stede wat julle gebouw het nie, maar wat julle kon gaan inwoon. Julle eet van bewinde en luifbome, wat julle nie geplant het nie. Betoon, dan eerbied aan die julle, die nou, met oprechtheid en met trouw. Sien al van die goede met julle voorvaders, en ek aan die verhaal in Egypte gedien het, en dien die julle. Of, as julle dit nie goed wil om die julle te dien, kies dan van daar, wie julle wil dien. Die goede met julle voorvaders gedien het, en ek aan die verhaal, of die goede van die Amorite, die se land julle woon, van my en my familie betref. Ons sal die julle dien, is wat Josia sê. Die volk het geantwoord, ons dit glad nie daar om die Heere te verlaag het, en aan die goede te dien. Dit is die Heere ons God, wat ons en ons voorvaders uit Egypte die plek van slawe bly gebring het. Hy het hierdie groot wonders oor ons God gedoen, hy het ons beskerm die hele pad wat ons gekom het, teen al die volke die op diese gebied ons getrek het. Die Heere het al die volke voor ons verdraai, die Amorite wat in die land gewoon het, ook ons sal die Heere dien. Hy is ons God. Maar Josia het vir die volk gesê, julle kan nie die Heere dien nie, hy is een heilige God. Hy is een God wat onverdeelde trouw eis, as julle opstandighede en sonde nie sal vergewe nie. As julle die Heere verlaat, hier die ander gode, sal hy wat aan julle goed gedoen het, die julle draai, die rampel oor julle brug, en die einde aan julle maak. Die volk het vir Josia gesê, nee, ons sal die Heere dien. Toe sê Josia vir die volk, julle self is getuig hiervan dat julle gekies het om die Heere te dien. En hulle antwoord, ons is. Toe sê Josia, verwyder dan die vreemde gode tussen die Heere uit, en wyder die hele man in die Heere die God van Israel. Die volk sê vir Josia, ons sal die Heere dien. Ons sal na hom luister. Josia daar die dag, vir die volk een gebond gesluit, en vir die daar in sy geen voorskrif en bepalings doorgeleid.
en die dinge van die wetboek van God opgeskrywe, grootlik bevat, en daaronder een groot woord by die heiligdom van die Here regop gesit. Hy het vir die hele volk gesê, sien julle die klip, hy sal die getuie wees teen ons. Hy het alles oor van die Here vir ons gesê, hy sal die getuie teen julle wees, dat julle nie die Here bedrieg nie. Toe sien iets weer terug, alle huise toe. Wie julle, ek wil vanoggend met jou gesels, nie oor voornemens nie. Mense kan ons baie goeie voornemens hê. Ek kan byvoorbeeld sê, ek wil baie graag meer die Bybel lees. Ek wil graag meer Bybel of meer kerk toe kom. Ek wil nie so baie skrinne nie. Ek wil nie so baie ongeduldig wees nie. Ek wil baie graag luister wat die Here sê, wat die ma sê, wat die juffrou sê, goeie voornemens. Of as ek nou rook, ek sou sê maar kyk, ek sou mos 'n bietjie minder rook. Dis goeie voornemens. Ek wil vanoggend met jou gesels oor 'n wilsbesluit. Wilsbesluit wat jou hele lewe raak kan sien. 'N voorneme is mos iets wat ek beplan om te doen. 'N besluit is iets wat ek gaan doen. Iets wat ek werklik gaan doen, dit is die manier waarop ek gaan leef. En weet jy, dit is wat ek met Josia oor. Josia praat met sy mense oor iets wat hy moet doen. Hy praat oor 'n wilsbesluit. Hy praat oor reguit en eerlik voor die Here leef. Nou weet jy, Josia begin weer te sê, roep hulle by mekaar in die teenwoordigheid van die Here. En dit is ons waar ons sal opvolgend is. Ons is ons ook in die teenwoordigheid van die Here. Die sê die Bybel nie, waar twee of drie in sy naam by mekaar is, dat die Here daar is nie. En dan, sê Josia, so sê die Here. Weet jy, dit is die eerste ding, waarom ek en jy uitklaar die boeke in ons lewe. Ons moet regtig vir onsself sê, wil ek hoor wat die Here sê? En ek dink mens met die tweede vraag ook vra. Ek dink mens met die dominee ook opsek en vra, is dit wat ek hoor, kom dit van die Here? So wat sê die Here, waar begin? Nie die Here begin nie, jy te raas nie. Ek dink jy is al moeg geraas. Oor ons ons vertel van ons president en ons militant en die laboratoriërs geraas. Dit is nie waar die Here begin. Hy vertel nie vir hulle van ons eerstes van ons sonde en ons tekortkomings. Wie wat sê die Here eerste vir hulle? Hy vertel vir hulle wie hy is. Hy vertel vir hulle hoe goed hy vir hulle is. Hy vertel, ek het vir julle gesorg. En wie is ons ook waar? Dit is waar vir ons ook. Ek weet nie of jy weet nie. Ons moderator, dit is die voorsitter van die Weskaapse Synode, Ramanekom. Hy is ook die ondervoorsitter van die Algemene Synode. Hy het in een boekie, die heel laatste hoofstukkie van sy boekie, so dit boekie, het hy oor ons gemeente geskryf. Daar het hy van sy stelling werk. En waarom het hy geskryf? Hy het geskryf oor ons heel eerste passiespraak. Daar was jy te klein. Ons het net in die oorwinningslied gesing. Wie wat onthou van hy passiespraak? Soos daar so klein, dit is nou groter as ek. Ek het om my skaars gekal die hele einde. Maar daai passiespel het ons gedoen, die het net op die Heer vertrouw, daar was nie geld nie, die Heer het net eenvoudig gesorg. En dis die story, rechte dis die story vir ons gemeente. Die Heer is sorg, die al die jare die Heer vir ons gesorg, vir die wat ons nodig het. Maar is dit wat ons oor mense sê? Goed, wees my eerlijk. As mense praat oor ons gemeente, sê die eerste ding van wie die Here sorg nie. Ons vertel vir mense van al die tekortkomings en ons kla oor alles wat verkeerd is. Ek wil hier met mooi hoor. Die Here is lief vir ons. Hy sorg vir ons wat ons nodig het. Dit is ons storie. Vra my as jy nie vir my glo nie. Vra my of dit op die kaart is wat al jare hier is. Dit is wat ons weet. Dit is die waarheid. Dou die Heer sorg, maar nou vraag hy vir ons, ons moet kies vir wie ons wil dien. Want, sê Josia vir die mense, hy sê, julle kan nie sê julle behoort in die Here, julle is lief vir hom, en julle dien op afgode. Maar ons maak ons in die beeldjies van die Here nie, nee, soos die mense daar nie gemaakt het. Maar as ons praat van afgode, dan is dit die goed, wat belangriker is, as die Here. En nou lyk ons story bietjie anders. Want baie van ons het goed is in ons lewe, wat belangriker as die Here geraak het. Hy sê, ek kan nie die Here dien, en daar is ander goed is in my lewe, wat belangriker is die Here. Hy sê, al maak al die ander mense so, jy is anders.
Daar is die diens. Joshua vraag, sê waar jy staan. En dan gebeur iets waars. Joshua, dit sê ons ook nou, die verskillies in vers 15, hy sê, ek en my familie, as ons betrek, ons sal die Here dien. Hy sê self in voorbeeld, en ek en my vat is in my. Ons het mense nodig, oud en jong, dat bereid is om een voorbeeld te stel. Dus my vraag, is daar voorbeeld in ons gemeente van mense, wat rechte vir die Here lief is? Wat kan sê, maar ek en hy is ons dien die Here. En vir jou vraag, het al so iemand wat bereid is om te sê, ek gee nie om nie, ek sal vanochtend opstaan, en sê, ek sal, ek kies die Here. Kom so goed terug na Joshua toe. Toe Joshua van die volk sê, hy moet kies. Wie wat sê, hulle sê, elkeen, dit hier, ons moet maar self antwoord, ek het ervan behoorlikheid, en dan sê, ek het nooit aan gedink, om aan die God te dien. Dan sê Joshua, wat so bietjie, moet nie soveel gewees nie. Hier is ernstige sake. Jy kan nie soveel maar net ja sê nie. Jy moet weet wat ek jou vraag. Jy moet onthou, God is heilig. En as ek ernstig so wees en sê, ek kies die Here, dan vraag die Here, maak reg wat verkeerd is. Maar mooi, maak reg wat verkeerd is. Wie sal dit beteken? Val hy goed in, hy goed is wat belangrijk vraag het, verwijder het. Die die Hebreeus gehoor, die sê, ek moet nie net op my huis en vat, ek moet nie meer nou oordink nie. En hy sê, sê vir die Here, hier gee ek weer op nie my lewe. Hier is die belangrikste my lewe. Jy weet nou, jy die story ken van die hoender en die varkie. Daar is ons die story van die hoenderkie, wat hy op die plaas daar rondgewaai het, en toe sien hy die voorblad van die landbou weerblad. En op die voorblad was daar een prentjie van spek en eiers, die dankbaar. En die hoenderkie het opgekom en dat die varkie aangekom en gesê, varkie, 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 ons is op die voorblad van die landbou weerblad, ons is in baie mense se huise. En die varkie begin nou. Toe sê die hoenderkie, nou wat is dit nou met jou? Jy is gewild, jy is bekend. En toe sê die varkie, kom hier, al wat jy kan doen, jy het een deposit gemaakt. Het nie die eierkie gegeen. Hy sê, vir my beteken het, om spek op die tafel te gee, beteken het, ek moet myself gegeen. My alles gegeen. Ek moet gaan recht maak, wat verkeerd is. En ek moet alles vir die Here gee. Ek wil gaan vir jou vraag. Is daar ding in jou liewe, wat jy weet verkeerd is? Wat jy in die Here weet, wat verkeerd is. Ek het aan die groot kerk gesê, volgende die vier in die ochtend het die Heere vir my baie plek in dit gesê, Heinrich, as twee mense na my toe moet gaan, en gaan recht maak, ek moet nie net goeie voornemen sê nie, ek moet nie net sê, ek wil nie, die Heere wil nie, gaan doen. Stap na hulle toe, gaan maak recht. Kies nou, kies vandag, dis bals besluit. Ek dink ons gemeente moet het besluit vir wie ons wil doen. En wil ons die Heere met oorgawe nie. Ek dink, is een belangrike ding. Want as ons is gemeente en die Heere volheid gedien, dan gaan ons ons hier wees as het kerk is. Dit is een goeie dank in ons mense wat die Heere is. Nee, maar jy is nie so, want jy het gekies om nie te wees, wonderlik. Dan gaan ons by die dinge begin betrokken raak en een verskil maak. Dit is die Heere menskerk. Dit is die Heere se kerk. Dis die Heere se kerk, waar hy vir ons elkeen een gawe gegee, waar hy wil hê, ons moet elkeen ons deel bydra. Weet of jy wil weet wat die deel jy kan kom bydra. As elkeen van ons het een plek in, wat die Heere wil hê, jy moet kom en jou deel nie kom doen. Ek hou vir jou met ruim gemoed sê, ons het ons ouwe mense nodig. Ons het ons wysheid van die mense wat aan die pad geloop het, wat vir ons histories kan vertel. Maar ons het nie altyd die energie nie. Jy het het. Simpelig, kom, kies, doe die rechte ding. Jy sien, ons kla baie keer as dinge verkeerd geloop het. En dan begin ons ook in wijze, die, dis nie hoe die Heere werk. Die Heere sê, ek moet kies, jy moet kies. Dis een regte vraag, dis een ernstige vraag. Die Heere vraag,
kies vir wie jy wil dien. Ek denk om die eens, moet op die punt in jou leven kom, wat ek voel, jylle, ek probeer my sjaal, en ek maak oor die inkomst. Dit is wat, Josje afgeteen het, baie van ons wat hier sit, het al oor die inkomst van jylle afgegaan, hier sit, ek kijk van hulle wat in my kerk is, as die klas is, een van die dag, ook oor die inkomst, by die belemmers van geloof, al ek gaan maak. Jy sê, jylle, ek is lief en jy gaan vir, ek gaan vir mense vertel, ek gaan actief deel in die werksomhede van die kerk, die by die doof, die sal nie geloof nie, jou ma en pa het gesê, hulle gaan vir jou geluk maak tot die van die lede. Jou ma en pa het gesê, hulle wil voor hulle vallen in die lede, en jy moet nie saam loop. Dit hier jaar het ons dalk het vir mama en papa moeilik gemaakt, om die voorbeeld te stel. En dis ook maar moog is hulle by die huis gekom het, nee. Wanneer dat jy nie vir mama en papa gebid het? As mama so ongedillig is met jou, oor als fout so, dat is dan as ek is fout, want sy is ons nie vir jou. Ek dink ons kan baie beter doen, as om net te klaar, om te sê, ek is hier. Ek wil vir jou uitdaag, om te sê, Here, hier is ek. Ek wil graag, kom ons kies vandag, kom ons maak reg. Jy, ek dink dat jy so vir jou kon self kon sê, en ek kan anders nie sê. Ek moet gaan kiekie na my ander kon doen. Ek moet recht maak die volgende eentje. Ons kan op die Here vertrou, daarvan is ek seker. Voor die vraag is, kan ek op jou vertrouw daar te wees, ook nog vir my gehaal. Ek wou vir jou een fliek stikkie gewijs het. Ek wil my moord dood gesig om te kry. Dis die ding wat op ek net gewijs het, nou gaan ek maar vir jou die story vertel. Die story is van een vrou wat by, lyk het vir my, by die katholieke school, begin basketball, afrug. En die omstandighede was afhankelijk baie sleg. Hulle het nogal met een vreselijke oudheid sy kleren het hulle ook gespeel. Het is zelfs een water en die span alle meter geraak, want sy het vir my gesê, die geheim van basketball speel is die vaardigheid, is trust, trust. En so, door alles door met die story, met haar waar story, het in die finaal gehaald, die alle verwachtings het. En die vorige jaar was in die 15e uit 16 span. By die finaal, toe sê hulle dan in kleedkamer, toe sê die vrouwtjie vir hulle, wie, wat, wie, die wedstrijd. Weet hulle, toe sê hulle weet nie. Toe sê, wees nie na jou hart, of na jou self, en toe kelk jy na hart gewaas. Toe sê, sy ander mense gaan na jou kyk, wat jy aangetrek het, of wat jy van het vore gedoen het. Maar jylle gaan vandag, speel met wat mense nie sê, met jylle hart. En so speel jy wedstrijd, die baie ander dinge en dit is gelijk op. Half minuut voor die einde, toe roep sy hulle terug, dank God. En wat sê sy vir hulle? Sy sê vir hulle, hulle gaan staan allemaal achter. En dan begin hulle te staan beweging, en stop die knop vir jullie, en dan gaan die een meisje by die paard het, en gooi, daar in aanroep, en vertrouw aan maat gaan daar wees. Net gooi, vertrouw die maat gaan daar wees. Die story eindig, dat hulle by bal gegooi, ja, meisje die bal gegooi, en hulle die maat in haar gaan, die bal in, maar op jou nie, en so lang nie. Ek trouw my maat gaan daar wees. Daar die zweefdok, actrice, of akkerbaat, vertrouw, ek op hulle nie mense gaan my vang. Ek en jy kan die Heere vertrouw. Ek dink ons kan baie, baie beter doen, as ons mekaar kan vertrouw. Trust, jy gaan daar wees. Ek wil vir jou sê, vir jy kan anders wees. Is God sy droom vir ons gemeente, kan jy ons weet, laat sy dit, van soort, as in dit, as allemaal nie kon saamwerk, is daar ek die kinderlikie, hoe gelukkig gaan ons nie wees, God mag hoog is. Heere, jy sê vandag vir ons, ons moet kies, ons moet kies vir wie ons wil doen. Ons moet vir een slag opstaan en sê, Heere, hier is ons. Ons wil vir die dien met alles wat ons het. Heere, dit gaan beteken dat ons moet regmaak, as dinge verkeerd is. Dit gaan beteken dat ons vandag vir u moet sê, en sê, belangrijk in ons leven. Heere, ons weet, dit is groot goed wat u vir ons vraag. Dit is ernstig,
En hier gaan ons nou nie oor ander mense nie. Heere, ons kom vir ons, want dat vir ons die Heere hier is ons.